Maar die Leeu's is steeds in Italië. Hulle het nou teen Zebre vasgevang. Nou sit Benetton vroeg in die seisoen is daar baie druk onder die afrigtingskorps. So mens sien dit ook in die media ongelukkig. Dit is die Leeu's wat eintlik miskien komend van die Curriebeker eindstryd lê. Daar's baie druk op hulle. Ja, ek moet vir jou sê, dis vir my so 'n bietjie kommerwekkend, want jy sou nou gedink het daai Leeu's-groep wat eintlik uit die Curriebeker uitkom, kom met goeie momentum in die Verenigde Rugby Kampioenskap en dit wys jou net daai stap wat jy gaan van 'n plaaslike kompetisie tot eintlik maar 'n internasionale kompetisie. En ons het dit herhaaldelike keer al gesê, die Leeu's is daai een span wat nie werklik sterspelers het nie. En nou verloor hulle ook of het hulle ook sterspelers soos Edwin van der Merwe verloor in die Sharks en dit wys jou net daai impak wat dit het. So dit is nogal redelik kommerwekkend oor dit wat aangaan by die Leeu's. Ja, en aan die ander kant is 'n het 'n Italië se franchises Zebre en Benetton het baie baie beter begin doen die afgelope klompie jare en is steeds die geval en dit maak hulle ook nog steeds sterker. Die Italiaanse rugby is nie sleg op hierdie stadium nie. So dit maak nog meer druk op die Leeu's. Moeilik om weg te wen, maar dit is amper by 'n kruispunt vir die Leeu's soos so vroeg in die seisoen al reeds en sê, "Oeg, jy moet hom ergens begin wen." Dis die groot ding, Arrie, en ons het al baie keer gesê jy sien dit dat hierdie kompetisies oorspoel in internasionale kwaliteit in. By die noordelike halfrondspanne sien ons dat die Ses Nasies se kwaliteitsspanne en spelers oorspoel in die Verenigde Rugby Kampioenskap en Benetton is een van daai ontvangers van die Italiaanse internasionale spelers. En Benetton is glad nie meer 'n span waartoe jy gaan en sê, "Weet jy wat, kom ek kyk as ek net hier kan wen." Nou is dit ook nie eens meer 'n geval van hoor ek gaan met hard werk nie. So dit is nogal een van daai kompetisies wat ons vroeër gesê het internasionale kwaliteit bring. En daarom dink ek die Leeu's se sterkte so bietjie tussen die bene op pad Italië toe. Maar wie weet, dit kos een wen om hierdie hele kompetisie in momentum te draai. Miskien kan Leeu's dalk net 'n wonderwerk verrig.